Hallo. Ek is Botha Enslin en ek vertolk die rol van JP Hawkins, die interieur dekorator, in Lefra se nuwe klug, my oom se vrou se plek. Dit het my 3 weke gevat om hierdie hele plek te decorate. Ek kon net sowel in Kanta en die Taj Mahal skep het. Maar dis nie al wat hy in my oom se vrou se plekkie doen nie. Kom vind uit wat nog by die Atterbury Theater in Pretoria op 6 en 7 November. Bespreek nou vir my oom se vrou se plekkie by itickets.co.za of besoek plekkie.co.za.